Ek het verlede week gesê ons het begin met uh, met 'n uh, uh kort minerie gesê wat ek noem tyd vir refleksie. In ek dink refleksie is baie nodig in ons lewe. Dit is nodig dat ons nie maar net gaan aangaan en aangaan en aangaan nie. Dit is nodig dat ons baie keer gaan stil sit en bietjie dink. Baie van ons dink ek dink te veel. Regtig. Ons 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 koppe wil nooit afskaakel. Maar dan dink ek daar's ander wat weet te min dink. Nê. Nee, en ek wil vir jou sê as jy van hulle is, dink net 'n bietjie. Raak stil en dink net 'n bietjie. Moenie net aangaan nie. Maar almal van ons, ons is in 'n ratrace, kom ons sê dit vir mekaar. Nê. Nee? So ons maak baie min tyd om regtig net te gaan sit en te reflekteer oor die lewe. En te reflekteer oor myself. Ek het ek het vir julle 'n ander voorbeeld ook gegee van 'n reflection nê. Nee? Ek het gesê as jy in in 'n poel water in kyk nê, nee, wat sien jy? 'n Reflection van jouself nê. Nee. En dis deel van dit nê nee, om te sê oké, okay, wat gaan in my lewe aan? Hoe lyk dit hier binne in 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 my lewe? En dis waarom ons besig is uh op die oomblik nê. Nee. Ons het verlede Sondag het die die Here met ons kom kom praat oor dat dit nodig is en dit tyd is vir ons om om ons sonde te bely dat ons weer na ons na onsself sal kyk nê. Nee, ons het vir mekaar gesê ons is so geneig om die sonde in ander mense se lewens raak te sien, maar ons mis die sonde in ons eie lewe. OK. Nou wat wat aansluit by dit, wat saam met dit gaan vir môre, is die volgende een en dit is kom ons hou op om te oordeel. Let us stop judging. En natuurlik vir 'n seë. Dit is nie 'n maklike een nie. Nee. En weet julle hoekom? Want ons wil nie erken dat ons oordeel nie. Ons is baie vinnig om vir alle mense te sê moenie my oordeel nie. maar ons is baie stadig om raak te sien wanneer ons oordeel. En ek en ek wil gou vir julle iets van my hart. Hoe kom hierdie ding vir my baie baie swaar op my hart lê? Toe die Here hierdie hierdie droom op my hart gesit het om 'n gemeente te begin, het was een van die groot goederes is om sai mense vry te maak van hierdie ding want judging in religion kan so. God het ons geroep om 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 mense vry te maak van religion. Alhoewel ons sê ons is nie it's not the religion it's the relationship. Maar die oomblik wanneer ek trapped is in religious en die oomblik wanneer daar 'n religious spirit oorneem in jou lewe onmiddellik begin jy te judge. Ek wil, ek wil amper vir jou sê dit is nie so eenvoudig nie, maar dis een van die symptoms. As jy wil weet of daar 'n religious spirit in jou lewe werk, gaan kyk hoeveel jy judge. Die fariseërs en die skrifgeleerdes. Jesus het almal, ek het dit die laaste ruk so baie gesê, hy was gracious met almal maar o aard het hulle gegaan. Hulle was die religious people van daai tyd. Hulle was die wat veronderstel was om te verstaan, maar hulle was die mense wat die meeste geoordeel het. En wat totaal blind was vir hulle self. Nou wil ek nou wil ek vir jou sê, hier is nie so maklik vanmôre om laat die ding te luister en honest met jouself te wees. Nie. Maar kom ek wil vir jou ook sê dit is absoluut noodsaaklik dat ek en jy eerlik met onsself is vanmôre. Want hierdie kan 'n blind spot in my en jou lewe wees. Hierdie kan so deel van my lewe wees dat ek nie eens besef Dit is die en dit kan 'n ding wees wat tussen my en ander mense staan, want kom ek sê net gou vir jou, as ek 'n judgmental person is, sal daar konflik in my verhoudings wees. Dis nie of nie, dis die intensiteit van die konflik. Das sal verwydering kom tussen my en ander mense. Want die average mens hou nie van iemand wat jou die hele tyd judge nie. En dit sal 'n geweldige invloed op jou verhouding met die Here hê wat is wat is net nou by gaan uitkom. Sê so ek wie jou challenge maar jou self oop. Maak jouself oop om rarig hieroor te reflekteer, om rarig hierna te kyk om en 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 kom ons vra vir die Here dat hy dit vir ons sal oopbreek. Kom ons maak ons oop toe. Vader, hierdie is nie 'n maklike onderwerp nie, maar ons weet dis 'n noodsaaklike onderwerp. En my gebed is vir môre dat en vir alkeen van ons dit sal kom oobreek op 'n manier dat ons oë sal oopgaan as daar enige vorm van van judgementalism in ons lewe en in ons harte is dat hy dit vir môre vir ons met een slag sal oobreek dat ons oë sal oopgaan en dat ons dit sal klik en dat hy sal kom en aan ons sal werk en dat ons sal vryraak En daarom vra ek Here dat niks ons fokus sal versteur nie en ek vra dat U deur my sal werk en deur my sal praat in Jesus naam. Amen. Ek wil gou vir julle hierdie quote lees en uh, dis anoniem. Niemand weet wie dit geskryf het nie, maar dit is 'n quote wat wat algemeen bekend is. It's been said that the only exercise some people get is jumping to conclusions. Running down other people, sidestepping responsibility, dodging the question, passing the blame, pushing their luck, and wrestling with their conscience. <laughs> it's been said that the only exercise some people get is jumping to conclusions, running down other people. Ek koop dit is die enigste exercise wat ek en jy kry is om besig te wees met ander mense en met hulle foute en met hulle tekortkominge nie. En unfortunately mense, baie Christene is presies so. Baie Christene hou hulle besig met ander mense se so goeiers. En dit is vinnig om die vinger na ander te wys. Daar's daar's 'n ding wat ek wat ek geleer het deur die jare van van ons as Christene in en, en dit is dat ons het 'n manier om te oordeel dit wat ons nie verstaan nie. En en baie Christene, if you don't understand something, you judge it. Dit is nie om te verstaan so te wees. So dit beteken as dit is hoe ek redeneer, dan beteken dit mos as ek mense se optrede nie noodwendig verstaan nie of dit pas nie in my raamwerk nie, wat doen ek? Ek veroordeel dit. Ek veroordeel hulle. So almal wat anders as ek is, is met ander woorde nie okay nie. Kan kan ek gou of jy iets deel nê? Nee. Toe ek Dyk op fakulteit gekom het in en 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 in, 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 in etiologie nê. Nee. Was was dit een van die goed wat my die meeste frustreer het. Dat ek ervaar het daar's geen ruimte vir die studente se persoonlike persoonlikheid nie. Kom ons maak bliksoldaatjies waar almal dieselfde dink en dieselfde doen en dieselfde optree. En dit het my siek gemaak. Want as nie hoe God ons gemaak het nie. God het elkeen van ons gemaak met 'n unieke persoonlikheid. Ons is ons is sy kreusie. En as ons almal dieselfde is en ons almal dink dieselfde en ons almal doen dieselfde, wat sê dit van ons kreator? Maar die probleem is, dis nie God wat wil hê dit moet so wees nie, dis ons wat wil hê dit moet so wees. Want jy sien as almal dink soos ek dink en almal doen soos ek doen en almal is soos ek is, dan word die lewe mos baie eenvoudig. Boring, maar eenvoudig. En gaan kyk bietjie na jou lewe. Ons is geneig om die mense wat dink soos ek dink, is die mense met wie jy connect. Die mense wat pas in my raamwerk is die mense gewoonlik met wie ek my tyd saam deurbring. Soort soek, soort. En deur die jare, nee, het ek gesien in die in die kerk in Hebreë, nee, Hoe mense mekaar kan oordeel en veroordeel en kan afskryf net omdat hulle verskillend dink oor sekere goed. Almal Christene, almal dien dieselfde Here Jesus Christus, maar die een hou van daai vorm van worship en die een hou van het ek dit nie gesien nie, was ek nie deel van hierdie worship wars nie wat dwars deur die, die wêreld en die kerk van Jesus was. Dit dit is ongelooflik hoe mense mekaar geskel het oor worship mekaar sleg gemaak het uh daar's 'n brief vir die kerkraad Destheids geskryf van twee tannies oor my wat sê hy is die adder geslag waarvan die Bybel praat omdat ek mense geleer het om te worship. Omdat dit nie in hulle raamwerk gepas het nie. Is dit hoe Christene moet wees? Ek dink nie so nie. Die laaste ding wat ons moet wees is kritiese mense wat almal wat anders dink as ons, almal wat anders doen as ons oordeel en veroordeel. Hoekom? Want ons moet soos Jesus wees. En Jesus het gesê kom na my toe. En I dink as hy, tyk, hy sê, kom na my toe, almal wat dieselfde is nie. Die Hebreërs skryf ons sê ons kan met vrymoedigheid na die genade troon van God raak. Ons daar staan nie Die mense wat blabbla blabbla bla, kan met vrymoedigheid na die nader troon. Jesus het net gesê ek het gesterf vir hierdie groep mense maar nie vir daai nie. Hy het gesterf vir vir almal. Amen. En in plaas van dat kerke mekaar se haanvat, is ons teen mekaar. In plaas van dat Kinders van die Here deel moet wees van die globale liggaam van Christus. Fyt ons mekaar. Hoe seet is dit nie? Dit is verseker in die God se plan vir vir sy kerk nie. Dit is gee my so 'n bietjie volume asseblief. Dis verseker nie. God se plan vir my en vir jou nie. Want jy sien hè, wat judge mentalism is, is daar 'n gebrek aan liefde. Hoekom het God my en jou nie veroordeel nie en sy eie seun veroordeel? Liefde. liefde. Maar die maar die probleem is wanneer daar gebrek aan liefde is, dan judge. Ek. En dit in oorgestel is waar hoe meer jy judge, hoe minder liefde is daar. O ja, ek kan pretend dat ek liefde het en ek kan pretend om 'n loving person te wees. So daarom is dit nodig dat ons bietjie bietjie diep kyk vanmôre. So, ons gaan stil staan by een enkele gedeelte soos verlede week en nie en nie 'n klomp uh tekste soos ons gewoonlik doen nie. En dis Matteus 7 vers 1 tot tot 6 en almal van ons ken dit baie goed. Ek het dit nie vir julle geprint vanmôre nie. Dit is gaan op die skerm wees. Dit is nie dis nie so lank gedeelte nie. Dis Jesus wat hier aan die woord is, nê? Nee. Do not judge so that you won't be judged. Nou wat ek gaan doen is, ons gaan nou stukkie vir stukkie deur gaan. Ons gaan paus en lees en paus en lees en paus en lees en paus en en dan dan gaan ons bietjie na 'n paar ander goeters kyk rondom dit, nê. Nee, kyk waarmee begin hy hierson, nê? Nee, dis deel van die van die van die van die bergrede, nê. Nee, do not judge so that you won't be judged. Dis nog al 'n waarskuwing wat Jesus hier gee, nê? Hy sê, "Vol, you will be judged by the same standard with which you judge others, and you will be measured by the same measure you use." Kom ons bos, kom ons praat vir 'n oomblik gou daaroor. Wat sê Jesus in 'n nete dopie? Soos jy ander oordeel, so sal jy geoordeel word. Nou, nou kom's maak dit prakties. Dink so bietjie hoe ek en jy na ander mense kyk. Is dit hoe ek en jy wil hê God moet na my en jou kyk? Kom ek vra die ander vraag? Of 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 maak jy ander stelling? Dieselfde standaarde wat jy vir ander stel, is jy vir onderstel om onsself aan te voldoen. En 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 in, in my ervaring van baie mense is, hulle stel geweldige standaarde vir ander mense, maar hulle leef nie self volgens daai standaard. So ek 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 stel hierdie standaarde vir jou en ek eien myself die regte om jou te kritiseer en jou te oordeel as jy nie aan dit voldoen nie maar ek hoef nie aan dit te voldoen nie. At least as ek hoe standaarde vir ander stel, moet ek aan dieselfde standaarde voldoen. Amen. Maar elke kos gaan terug nê. Nee. Dit is 'n baie skerp die vers hierdie. Blaai, God moet met my werk soos ek met ander mense werk. Want dit is implisiet wat hier staan. Soos jy judge, so sal jy gejudge word. Soos jy oordeel met die maat waarmee jy mee dink, ek sê die Afrikaanse vertaling, sal jy mee gemeet word. Oh my goodness. skierie So so net dit al behoort vir my net om te sê mo nie judge nie. And dit is Jesus wat hy sê, do not judge so that you won't be judged. So wat hy eintlik sê, wanneer ek oordeel, bring ek oordeel oor myself. Okay, nou maar wat nou van die ding nê. Van Jesus is geoordeel sodat ek nooit geoordeel sal spreek van ewige oordeel. Wanneer ek en jy judge hier op aarde en en God sê so that you won't be judged en akkereg oordeel beteken ons praat nie noodwendig hier van ewige oordeel nie. Ons praat van die feit hier op aarde. Amen. As as jy is jy saam met my? Belangrik dat ons dit goed kos gaan aan. Why do you look at the splinter in your brother's eye but don't notice the beam of wood in your own eye? <laughs> en hier's die beeld, ons ken hierdie ding so. Die splinter letterlik nê, nee, die splinter is letterlik, as jy na die Griek gaan kyk, is dit soos 'n 'n klein stukkie hout wat afgeskraap is, nê? Nee maar die beam door verteenwoordig letterlik 'n balk soos in 'n uh, wat jy sou gebruik het wanneer jy 'n uh, huis bou. OK? Nou sê hy hysop, "Why do you look at the splinter in your brother's eye but don't notice the beam of wood in your own eye?" Wat sê hy? Hoekom kyk jy na na daai klein fouties in ander mense se lewe, maar jy sien nie die groot foute in jou eie lewe raak? Hoekom fokus jy op die sonde in ander mense se lewens, die klein, maar jy sien nie die groot sonde in jou eie lewe raak nie? Hoekom fokus jy op alles wat ander mense verkeerd doen, maar jy sien nie dit wat jy verkeerd doen nie? Nou, nou, nou maak dit prakties gou. 'n splinter teenoor 'n balk. Die beginsel is, as ek 'n balk in my eie oog het, kan ek nie sien nie. So ek kan nie die splinter uit jou oog uithaal nie. As ek probeer, gaan ek jou net seermaak. En dit is presies wat ons doen as ons nie na onsself kyk nie. Wanneer ek met jou sonde en jou tekortkominge en jou foute besig is en nooit na myself kyk nie, eventually maak ek jou eintlik seer. Dis hoekom ons almal het hierdie stories wat ons kan vertel oor gebrokende verhoudings waar dit deel van ons verhoudings was. En, en en as jy lank genoeg judges deur iemand, kom jy op 'n punt wat jy sê, I'm finished. Ek sien jou liefie en ek sien jou aanvaar, maar jy gaan nie verder deel wees van my lewe nie. Hoekom nie? Want mense wat judge is nie safe people nie. En God wil hê ek en jy moet safe people wees. Die kerk moet 'n safe plek wees. Amen. As as ons sê ons dien die lewende Here, die god van alle gode dan moet my huis en jou huis 'n safe plek wees as jy te bang is om jouself te wees by iemand is dit nie 'n safe plek nie en dit is my begeerte vir ons kerk en ek hoop ons is 'n safe plek Ek weet partykeer as mens jouself is dan kyk party jy jou so aan en dink hy het 'n skroef los maar dink dit maar's ok. Ons gaan aan. Oh how can you say to your brother, let me take the splinter out of your eye and look, there's a beam of wood in your own eye. En nou gebruik Jesus hier baie erge woord. Hippokrates First take the beam of wood out of your own eye and then you will see clearly to take the splinter out of your brother's eye. Ek wil hê mense klik hier so wat hy sê, hypocrite. Hy sê jy's wat is hy hypocrite? Skynheiligheid, hy. nê. Nee, hy sê jy's skynheilig, ek is skynheilig, jy's skynheilig. Wanneer ek en jy besig is met ander mense se foute en sonde maar ek kyk nie na my eie nie. En raai wat is die wêreld se grootste beskuldiging teen kinders van die Here? Hulle Hy is hipokriets. Waarom? Vir presies die ding. Want so baie van van die mense wat vandag op kerkbanke deur die hele wêreld sit, is meer geneig om te oordeel as om na hulle self te kyk. Is meer geneig om te wys alles wat fout is in die wêreld en alles wat fout is in ander mense se lewens, maar hulle is holy en hulle het alles in plek. Kan ek gou vir jou sê in en en ek en ek hoop jy gaan met my saamstem, as jy nie met my saamstem nie, hoop ek is vir jou wake-up call. Daar's nie een van ons wat alles in plek het nie. As jy vir môre hier sit en jy dink jy het alles in plek, word asseblief wakker. Da's nie een van ons wat vir môre hier sit wat sonder sonde is nie. Maar jy weet wat dit is. Ek kyk na my sonde en ek sê, "Dis okay, maar joune? Joune." Dis geen heiligheid. Bly. Dis en dis nie ek wat dit sê nie. Jesus sê daar, "Hipokriet." Ai, hy, ai ek gaan so erg. Hy sê net Dit is hipokritikal nê. Hy sê hipo so jy ek is 'n hipokrit wanneer ons besig is met die splinter in ander se oë, maar ek sien nie die balk in my eie oog nie. Wow. Ek, ek, ek dink nie dis 'n beskuldiging wat ek of jy wil hê in ons lewe nie. Amen. En tog is dit eet een wat ons wat baie van ons eintlik verdien om te hê. Die waarheid is reg. Baie Christene is hypocrites. En jy sê die wat ek in my lewe gesien het, baie keer mense wat dit rarig ernstig met God bedoel. Raak hoe hoe nader hulle aan die Here kom, hoe meer judgmental raak hulle in plaas van hoe meer loving raak hulle. En dit maak nie sin nie want luister mooi die God wat ek en jy aanbid is 'n liefdevolle en 'n genadige God. So as ek nader aan hom kom en meer in sy presence kom dan moet dan mos eintlik meer grace en meer liefde uit my kom. Of dalk dink ek ek kom nader aan hom, maar ek is eintlik besig met religion. Want jy sien, ek kom nie daar as ek nader aan God kom, kom daar meer grace en kom daar meer liefde, maar as ek nader aan religion kom, kom daar meer judgementalism. Jesus kyk na die Fariseërs en die, die skrifgeleerdes, nê? Nee. En ek kan jy verstaan dit nie lekker nie maar want ons verstaan nie ons grafte lyk nie so nie maar as jy nou daai tyd se grafte kyk en vandag nog steeds van die Joodse grafte in, in in Israel nê nee, is is wit gepleister buite en hy staan daar by dit en hy sê vir die Fariseërs en die skrifgeleerdes julle is soos hierdie wit gepleisterde grafte buite baie mooi maar binne is hulle vol doodspeenders Julle pretent om alles in plek te maak, maar in, in die tussentyd. In die tussentyd. Dis nie hoe dit moet wees nie. Ons is nie veronderstel om om maskers te dra en en te pretent, wow, ek is so holy en ek is so wonderlik en ek terwyl dit eintlik presies die teenoorgestelde is nie. Men mag dit weer sê. Hoe nader kan Jesus kom? Hoe nader kan die Vader kom? Hoe meer grase en liefde is daar om hom uit my te kom, want dit is toe God homself bekend stel te sê hy ek is 'n watse God? Barmhartige en genadige God, lankmoedig en dis hoe hy homself bekend stel. Nie as 'n judge mental God nie. Ek is die enigste judge wat hy is nie. Ek is 'n barmhartige en genadige God, lankmoedig en vol liefde. Kan dieselfde vir my en jou gesê word? Kan dieselfde vir my en jou gesê word dat ek en jy barmhartig is en dat ons genadig is en dat ons lankmoedig is en vol liefde is? As dit nik van ons gesê kan word nie, dan wil ek vir jou sê dans ons nog nie naby waar ons moet wees nie. Want hoe meer ek in God se presence is, hoe meer moet daar wat uitkom. Barmhartigheid? Mercy? Genade, grace? Lankmoedigheid? Liefde. Jesus is baie duidelik hieroor. Hou op om besig te wees met die goed wat verkeerd is in alle mense se lewens sonder om na jouself te kyk. Maar okay, pouse. En hierdie is die kruis. Hy sê jy moenie na ander kyk nie. Hy sê kyk net eers na jouself. Wat is die beginsel? As want ons mos 'n liggaam van Jesus is en ons is brothers and sisters nee dan moet ons mos ook na mekaar kyk in die sin van nie mekaar te judge en te kritiseer nie maar wat om mekaar te help en partykeer om mekaar reg te help maar wat sê Jesus hy sê kyk net eers na jou self Moat net eers skoon by jouself. Hy sê en dan sal jy goed genoeg kan sien nê om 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 na die na die ander persoon te kyk. First take the beam of wood out of your eye and then you will see clearly to take the splinter out of your brother's eye. Maar jy sien lê hoe dit werk as ek begin besef Oh boy. Ek dink ons is blak nie. Kyk, dit was verkeerd in my nieuwe. Kyk, dit was verkeerd. Kyk hierdie son wat het 'n Ja, vergewe my. Ek is jammer daaroor en ek ontvang sy grace en ek begin dan met jou werk. Ek begin ek met jou werk. Grace. <laughs> Hoekom? wat ek dit so pas dit ontvang. En dis wat ek dan gee. Maar wie hele hoekom dink ek doen ons dit nie? Ons vergeet te gou waar ons vandaan kom. Ons het net gesê I will live my life in remembrance. Dit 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 gaan my verstand tebowe dat ek en jy as kinders van die Here vir ons die reg toe eien om te dink ons is beter as ander. As God nie in my lewe en in jou lewe ingegryp het nie, was ek en jy vandag op pad hel toe. Die enigste rede hoekom ons op pad hemel toe is en nie op pad hel toe is, nie, is as gevolg van die genade van God. Dit het niks met my verdienste te doen nie. Niks, niks, niks nie. En as ek en jy dalk meer daaraan dink, sal ons meer gracious met ander mense werk. Ja. Dis nodig dat jy partykeer met iemand gaan sit en sê hierdie ding wat in jou lewe is. Maar hoe God wil hê kan jy dit moet doen is nie met 'n judgmental, kritiese attitude nie, dis met 'n gretige, liefdevolle gesindheid. So ek kom praat met jou oor dit wat verkeerd is in jou lewe, wat ek raak sien, nie om jou te oordeel nie. Nie om jou sleg te maak nie, maar om jou te help. Om jou oë oop te maak. We have to speak the truth in love. Is dit vir jou lekker om geoordeel te word? Is dit vir jou lekker as jy ervaar dat ander mense met judgmental eyes na jou kyk? Hoe kom dan ek en jy dan met ander? Wat as ek en God met judgmental eyes na my kyk? Sit jou voet verkeerd boetie en ek looi jou. Maar dis wat ek en jy met ander doen. Sit jou voet verkeerd en looi ek jou. En raai wie doen dit die beste? Kerkmense. Raai waar sien ons die minste greis in die kerk? Hoe seet is dit nie? Hoe seet is dit nie? Ja. Partykeer gaan jy hard met iemand moet praat want hulle wil nie Wat nie. Maar jy doen dit nog steeds omdat jy lief is vir die persoon en nie omdat jy die persoon wil seermaak of afskryf of verneder of verklein neer of what have you nie. Wat ek wel vir julle wil sê, jy het partykeer met mense dit maak nie saak in watter gesindheid jy met hulle praat nie, they will just never listen to you. En ek dink dis wat Jesus bedoel. Ek dink hierdie vers het baie betekenisse, maar ek dink dit is een van die bedoelings as hy sê net die volgende vers, don't give what is holy to dogs or toss your pearls before pigs or they will trample them under their feet and tear you to pieces. Ek dink jy ons moet mense afskryf nie, maar daar kom 'n tyd ook wat as daai as jy praat en praat en help probeer help en iemand wil nie hoor nie. Wanneer paal se word hy farke gooi nie. Dan moet hulle maar die konsekwensies dra van hulle hardkoppigheid. Regof verkeerd? Daar is daar partykeer in verhoudings glo Dr. Hendrik Keeld het so 'n so boek Necessary Endings nê. Nee, daarom is daar partykeer in verhoudings ook 'n ding van 'n necessary ending. Maar eers nadat ek alles probeer het Goeie, kyk net gou vinnig na die na die woordjie judge, né? Nee. Die Griekse woord daarvan is krino. En die betekenis letterlik is to condemn, to decide, to distinguish, to try, to punish. So wanneer ek en jy iemand anders judge, condem ons daai persoon. En ons, en dis wat ons baie keer doen. Ek praat met jou nie omdat ek lief is en jy wil help nie. I want to punish you. Hap jy vir tyd al baie sê jy? Nou mense, daar's mos net een judge. En dis hierdie ding wat ek hier moet klink. Die woord wat Jesus hier gebruik is 'n legal term. So wanneer ek en jy oordeel, dan maak en ek wil jy moet nou nie mis wat ek nou sê nie. Wanneer ek en jy oordeel, dan maak ek en jy as ons die regter is oor ons broer en die regter is oor ons suster en die regter is oor ander and there's but one judge in his Die oordeel sê die woord kom wie toe? God alleen en nie vir my nie. Kom ons vra net gou vir mekaar, hoekom oordeel ons so maklik? Why do we judge? Ek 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 wil vir goed vir julle sê wat ek persoonlik dink, is die groot rede daarvoor. Ek dink dit laat jou beter voel oor jouself. Laat ons beter voel oor onsself. Hoekom? Want as ek vir jou kan wys oor al jou goedjies of selfs al wys ek dit nie, nie, al dink ek net hoe bad is jy? En hoe dit Then I'm not so bad. En wat doen ek eintlik? Ek sit myself so bietjie hoër as as jy. Die tweede ding is pride. En ek dink hier's verskillende forme van pride. Maar ek dink die ding wat ons die meeste laat judge is spiritual pride. Wow. Kyk na my. Kyk net hoe dien ek die Here. Kyk net na die pad wat ek stap. Wow. En jy? En ons hoor nie as die Here vir ons sê God resists the proud and gives grace to the humble dok werk goed in jou lewe nie uitneem omdat daar te veel pride in jou lewe is en dit wat jy die duiwel voorbly is die nie die duiwel nie dis dalk god wat jou resist joh nou sê ek verskriklike god Maar ons ons weet tog mos hy gaan ons nie resist hiernaoms nie. Hierna nie. Reg of verkeerd? Is jy seker dat as jy vandag dood gaan gaan jy hemel toe? Jo, beta vir hulle lekker baie oortuiging nie. Maak asseblief 'n afspraak met my. <laughs> Sou met alle woorde, hy gaan my mos nou nie resist dan nie, so waag hulle my resist. Hier. Daar seker blessings wat ek nie gaan kry nie Dalk is daar sekere prayers wat aan die antwoord nie omdat pride tussen my en die verhoring van my gebed staan En God sê kom ons deel eers met jou pride en dan sal ek jou prayer antwoord Wag wow. Mulle nou bly my die duiwel Dis alles die duiwel. Terwyl dit dalk my pride is wat eintlik die bottom line van die probleem is. O, oh, die duiwel wil nie hê ek moet in goeie verhoudings met ander mense wees nie. Hy kom in, in hy bevoeter al my verhoudings. Nee, is my pride. 'n Simple voorbeeld. Miskien die wrikte in jou en God is die feit dat jy ander mense so oordeel. En nou kom die deurbrake in jou lewe nie. En dit waarvoor jy bid gebeur nie. En hy sê dat God dit nie wil gee nie en hy sê dat God dit wil doen nie, maar hy sê dalk vir jou vanmôre, deel met dit. Jy wil ek met jou bless, maar wat doen jy met ander? jy oordeel want jy sien oordeel staan teenoor blessing. Amen. Hoor wat God sê. God resists the proud but gives grace to the humble. Gaan lees bietjie Spreuke oor die paar goed wat God haat. Haat. En wat is een van hulle? Praai. Elker hou of jy sê spiritual pride is nog erger. Pas mense wat prideful is omdat hulle al die geld het en die status het en alles het wat nodig is in die wêreld. En dan is daar spiritual pride. En dis die lelikste vorm van pride wat daar is. En ek dink in Jesus se oë is dit die ergste. Hoekom? Want as ek spiritually prideful is, nê, nee, vergeet ek waar ek vandaan kom. Vergeet ek dat dit die grace van die Here is wat my gered het. So ek het nee, ja, ek sit effort in. Ja, ek doen moeite in my verhouding met die Here, maar as hy my nie eers liefgehad het nie en as die Holy Spirit my nie gehelp het in elk geval elke dag nie, sou ek dit in elk geval nie kon doen nie. So daar's nie plek vir pride in 'n kind van die Here se lewe nie. Al ons vergeet gou Dis nie 'n rede. Ek wil vir jou guarantee, if we live our life in remembrance, what's remembrance? Remembrance on dit wat Jesus vir my gedoen het aan die kruis, gaan ons ophou judge. Hoor wat ek julle sê. Hoor wat ek julle sê. En die laaste een is it makes us forget about our own faults and mistakes. Jy sien as ek altyd kan besig wees met jou goetjies, vergeet ek van my goetjies. Maar kom ons wees eerlik met mekaar, as jy lekker om besig te wees met my goedjies nie. Dis konfronterend en dit vra werk. En dan kry jy baie keer mense wanneer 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 jy ook al in liefde met hulle praat, nê, nee, is dit dadelik offended. En hulle gaan net om jou te wys oor jou goed. Ek kom. Wat ek wil nie met myne deel nie. Kan ek net dan vra? Jy al aan nou gedink as jy, daar's so baie mense wat ons net judge. As jy nie seel omstandighede as hulle was. ware Die blote feit dat dat ek gebore is in 'n in 'n relatiewe Christenland waar ons waar daar godsdienstvryheid is. Nou Jachos moslems en ons Jach Boeddiste wat van is jy 'n moslim en 'n Boeddist? Ons judge mense met mental illness. Wat veras jy met mental illness struggle? Hoe struggle jy? Miskien volgende keer voor jy judge moet ek vra, okay, wag so 'n bietjie, kom ons vra net vir die bordjies. Kom ek probeer myself in daai persoon. Wat van as dit ek was? En onthou nê, en dis die ding wat ek dink baie kinders van die Here verstaan nie. Dit beteken nie ek moet alles goedkeur nie. Maar ek hoef nie alles te oordeel nie of veroordeel nie. Daar sou iets soos en ek wil julle met dit oor daar's 'n verskil tussen oordeel en beoordeel. Oordeel is 'n is 'n legal ding, nê? Nee, ek ek konden. Beoordeel is amper soos evaluate, ek, ek discern. En en God sê ons moet Ons is veronderstel om goed te beoordeel sodat ons dit kan weeg. Maar dis 'n dis 'n ander attitude as oordeel. Want wanneer ek oordeel, maak ek myself regter. Wanneer ek iets beoordeel, dan kyk ek vanuit 'n ander perspektief na dit sodat ek op 'n spesifieke manier kan optree en kan dink daaroor. Jesus sê dit ons moet ons moet Die tekens van die tye beoordeel, ons moet kyk na die goed sodat ons kan sien wanneer die tyd nader kom wanneer hy gaan kom. As ek en jy so gaan lewe en ons gaan niks beoordeel nie, gaan ons mos alles doen. Nie alles wat goed lyk is goed nie. Nie almal wat sê Here, Here dien reg die Here nie. Amen. En en daar 'n ding wat ek baie vir die Here in my lewe vra is discernment. Om te kan onderskei. Om te kan onderskei. Okay. Nou cos wrap it up. En en ek wil vir julle sewe begins ons gee. Ons het van dit nou al oor gepraat om te onthou as dit gaan oor hierdie ding dat ons nie moet oordeel nie. Die eerste is don't focus on other people's faults and mistakes. Moenie op ander mense se tekortkominge en foute fokus nie. Kan ek vir julle slegte deel van dit vertel? Hoe meer jy op ander se foute en tekortkominge fokus. Hoe meer van dit sien jy? En hoe meer op sê raak jy daarmee? En hoe meer blind raak jy vir jou eie? Ek raak consumed met jou issues en ek sien myne nie. En wie lê wat nê, nee, dit gebeur baie keer in huwelike. Jy raak consumed met die ander persoon se tekortkominge en die ander persoon se foute want dis alwaarop jy fokus en jy sien niks van jou eie raak nie Kom ons sê dit weer vir mekaar en ek wil hê jy moet dit hoor Almal van ons het foute en almal van ons het tekortkominge En almal van ons irriteer partykeer ander mense Net is hulle my irriteer baietjie. Nee, dit is maar so. En partykeer krap ons ander en ander keere krap ander ons. Dis hoe dit is. So hou op om te fokus op ander mense se tekortkominge en ander mense se foute. Tweede een. Kyk na jou eie lewe. En werk aan dit wat moet verander. Look at your own life and work on what needs to change. Kan ek gou gou vir julle sê van van huweliksterapie wat glad nie werk nie, is as mense na jou toe kom en een van hulle kom met die idee om uit te vind wat is fout met die ander een sodat jy die ander een kan regkry. en sodat ek by die huis kan kom en onthou, en kan sê onthou jy wat die pastor gesê? En jou die hele tyd herinner waaraan moet jy werk? Daai terapie werk gewoonlik nie. Dis a waste of time as a waste of effort. Weet jy wat 'n terapie werk? Wanneer twee mense kom en sê altoe van ons maak ons ons droog. Dis hoe kom ons is waar ons is. En ons is hier nie net om aan ons huwelik te werk nie, om elkeen aan onsself ook te werk. En ek gaan en ek werk aan myself en jy gaan en jy werk aan jouself aan jouself en dan werk ons aan dit wat fout is binne in ons verhouding. Jy gaan lees boeke nie om uit te vind hoe om ander te change nie. Jy begin sê toe om uit te vind om jouself te change. Amen. So kyk na jou eie lewe. En en kan ek gou vir jou sê hè? Nee, Ons sien baie keer die foute in ander wat in ons eie lewens is. So, dink nou 'n bietjie mooi daaroor nê. Nee. As ek aan my eie goed werk en ek kan dit oorwin, kan ek jou mos help om jou net oorwin sonder om jou te charge. Goeie, kom ons vat 'n praktiese voorbeeld. Iemand wat 'n alkolikus is is die beste om 'n ander alkolikus te help because he knows and he understands. Amen. Maar het jy nog dieselfde met hierdie God, né? So kom ons kyk na ons eie lewe, derde een. En ek wil hê jy moet 'n groot N B daarby skryf. You are not your brothers and sisters' judge. Jy is nie jou broer en suster se regter nie. You are not God. God is God. Dis nie my werk en jou werk om my broer en my suster en die mense daar buite in die wêreld te oordeel nie. Dis God se. So moenie moenie probeer God speel in mense se lewens nie. 4:1 Jy sal geoordeel word soos jy ander oordeel. You will be judged the way you judge others het ons nie daaroor gepraat nie. Dis 'n groot een om te onthou, né? Nee. Hierdie is net 'n paar beginsels wat wat ek en jy kan gaan wat ons moet onthou as dit kom by judges. Als ons hierdie sewe goed gaan onthou gaan ons ophou judge. 5ste een. En hierdie is NB, skryf jy 'n groot NB daar. Look at others through the eyes of Jesus. Kyk na ander deur Jesus se so oë. Look at others through the eyes of Jesus. Jy sê virs ek deur my oë na mense kyk nê. Nee, wat doen ek? Ek is geneig om alles te sien wat nie in plek is nie. Ek is geneig om alles te sien wat anders is as wat ek is. Maar deur Jesus se oë lyk ander anders. En weet jy nê, nee, kyk gou vir my. Want ek wil hê ons moet mekaar eerlik wees nê. Nee. Daar's mense vir wie dit maklik is om voorlief te wees. Daar's mense vir wie dit daar moeilik is. Maar dis nie 'n verskoning nie. Daar's mense vir wie dit maklik wat dit maklik is om hulle te aanvaar. Daar's mense wat dis moeilik om hulle te aanvaar. Maar dis nie 'n verskoning nie en miskien 'n prayer wat ek en jy moet begin bid met ons hele hart. Ek vra dit baie van die Here is, help my om deur sy oë na mense te kyk. Baakker as ek hierdie goed beleef oor iemand dan sal ek vir die Here vra help en ek sou toe daarmee. Want die, die ding wat ek vir myself sê as ek dit sê is dan besef ek, okay, wag so 'n bietjie, onthou God sien anders as ek. Hy kyk anders as ek. En as ek en jy kan reg kry om na die ander persoon te kyk deur Jesus se oë, change the clump goed. Ook vra jy die vraag, sal jy graag wil hê ander moet na jou kyk deur Jesus se oë? Ja. Nou kom ons doen dit. Maar nou wil ek gou-gou vir jou sê hoe verder jy van die Here af leef, hoe moeiliker is dit om deur sy oë na iemand te kyk. En homie vol is volus van religion. Want jy sien religion sit 'n bril op wat nie getint is met genade en met liefde nie. En religion se bril is donker. Dit sien alles skeletons. Maar die bril van Jesus se bloed is getind met genade en met liefde. Amen. So dis dalk ons we'll na mekaar moet kyk deur die bril van Jesus se bloed. Hoe kyk God vir my? Hoe kyk God vir môrene my? Hoe sien hy vir jou en vir my vir môre? Hy kyk na ons deur Jesus se bloed skoon gewas rein. Ten spyte van. Ten spyte van wat jy gister gedoen het, wat jy dalk vanoggend gedoen het, wat jy net nog gesê het, wat jy nou dink. Ten spyte van. Hoekom? Want Jesus was die volmaakte offer wat my skoon en onverbaar gemaak het vir die Vader. 16. Spreek die waarheid in liefde. Speak the truth in love. Kan ek gou-gou vir julle sê, nou nee, ek het in my lewe nie een nie, nie twee nie, baie baie slegte gesprekke met mense gehad oor goed wat jy moet inspreek in hulle lewens. En dit is nooit 'n gesprek wat vir my lekker is nie. Nooit. Ek is altyd bietjie nervos voor ek dit gaan doen. Maar die belangrike is nê, nee, dat mense moet weet jy doen dit omdat jy lief is vir hulle. Jy doen dit omdat jy care vir hulle. Ek glo met my hele hart nê, nee, as jy lief is vir iemand, gaan jy nie sien hoe hulle op 'n afgrond afstuur en stil bly nie. Want wanneer jy praat, you have to speak the truth in love neem 'n judgementalism nie nie oordeel nie nie veroordeel nie ja party mense is so sensitief of fluister jy dit vir hulle dan beleef hulle oordeel maar dis my issues waar hulle self moet werk nê nee, sorg jy net en daarom ek dink dis 'n baie goeie ding nê nee. om baie keer as jy nou daai harde daai difficult gesprek met iemand moet hê om dit dalk te begin deur vir iemand te sê jy weet ek praat met jou vandag omdat ek care vir jou Ek praat met jou, dankie. Ek praat met jou omdat ek lief is vir jou. En is so jy ook daaroor ding? As ek nie geëkeer het vir mense nie, kan hulle maar ons maak wat hulle wil. As ek nie keur vir julle nie, dan sou ons al hierdie goedjies preek wat ons net lekker voel. Maar vat ons nie laat groei nie. Amen. So miskien vra vir jouself die vraag af volgende keer wanneer jy 'n gesprek, daai moeilike gesprek met iemand moet hê, hoekom gaan ek hom hê? He? Is dit om jou by te kom? Is dit om jou seer te maak? Of is dit omdat ek lief is vir jou en ek het nodig om met jou oor 'n ding te praat? Want weet jy partykeer sien mense goed in jou lewe wat jy self nie sien nie. En Daarom as mense met 'n judgmental attitude kom ons so, weet dan seker 'n ander manier hoe jy dit hanteer. Maar as iemand kom met caring and loving and this, dan dan moet ek en jy al, is dit vir my sleg en al is dit ongemaklik, dan moet ons mooi luister en ons moet mooi dink. Efesiërs 4:15 wil ek gou vir julle lees. Instead we will speak the truth in love, growing in every way more and more like Christ who is the head of his body, the church. Ek en jy is nie mekaar se regters nie maar ons is verantwoordelik vir mekaar want ons is deel van die selelike liggaam laaste een be willing to help others to grow and change wees gewillig om ander te help om te groei en te verander wat is die betekenis en die doel daarvan ek en Nico gaan nou hierdie lekker tokkie en dan gaan ek vir hom vertel Nico dit en dit en dit en dit in jou lewe is alles verkeerd en jy sal iets daaroor moet doen by Wat God wil ek nie meer doen is wanneer ek gedeel het met myself of terwyl ek ook met myself deel nê nee, want ek dink ons hou nooit op met onsself deel nie dat ek met Nico kan praat en sê weet jy Nico ek praat met jou vandag omdat ek care vir jou nommer 1 Maar weet jy, ek sien dit raak en ek sien dit raak en ek sien dit raak en jy praat en dan God and help en Wees willing om te help om te groei. Wees willing om hierdie ding te change. Iemand kom sit by jou en hulle konfesse 'n sekere sin. Die plek is nie danemal hulle te kondemne nie. Die blote feit dat hulle vir jou sê, "Her, weet hulle dis verkeerd." Wat is jou rol dan? Help die persoon om uit dit te kom help op, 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 so om persoonlike oorwinning te kry. Dis wat God wil ek en jy moet doen. Maar jy sien judges doen dit nie. Judges steef tronk toe. En wanneer ek en jy mense judge, is dit presies wat ons doen. Ons sit hulle in 'n tronk. Net die tronk wat ons skei het in ons mind. Ja, en nous ons terugpraat teks moenie jou parels vir die varke gooi nie. Dats mense wat nie willing is om gehelp te word nie. Dats mense wat hulle eie kop wil volg en dit het ek kan ek vir julle sê het ek ongelukkig in my lewe te veel gesien. Hulle luister na niemand nie, hulle voet her net voort. En dan is daar tye en plekke as jy jou deel gedoen het wat jy moet sê elke, okay, well. Ek kan niks daan doen nie. Unfortunately is daar mense wat eers Hulle sterfte moet sien vir 'n life change. Sorry, dit is nou kras gestel, maar dit is reg so. Maar dis so onnodig. Iemand het eendag vir my gesê, uh of nie net iemand nie, 'n paar mense het dit al vir my gesê as jy vir jonger mense jammer moet jy s'niet almal ons eie foute maak. Dink ek is dom. Hoekom kan jy nie leer uit my foute nie? Reg of verkeerd? As ek mos nou hierdie goed gedoen het en ek weet wat die konsekwensies daarvan, het jy nou wraggies nodig om dieselfde ding te doen en dieselfde konsekwensies te dra. Esou bietjie pride wat so praat. Almal van ons moet maar uit ons eie goed leer. Daarom moet ons luister na mense wat as iemand vir jou sê, "Wet jy, oupas, ek was daar, ek het dit gedoen en ja maar, as dit sê, dit kan met my gebeur." Nie most likely konnèt. Konsekwensies gaan, gaan dalk so 'n bietjie anders wees, maar most likely. Hoekom? Want daar suits so 'n cause and effect. Sekere goed het sekere effekte. Bottom line. Be willing to help others to grow and change. En daarom om daarbey uit te kom het ek baie keer nodig om te vra, wat sit agter dit? Wat's dit agter hierdie gedrag? Wat's dit agter hierdie ding wat jy doen? Hoekom doen jy dit? En nie hoekom doen jy dit in die sin van 'n judgement dan nie. Hoekom doen jy dit in die sin van ek wil probeer verstaan sodat ek jou kan help. So, jy en ek berei hom vandag reg ernstig na die Here te luister. want ek dink daar's 'n hartseer in God se hart want hy seikenis vir wie hy soveel grys en soveel liefde gee so judgemental is is die sonde wat ek en jy dalk vandag moet bely die feit dat ons so geneig is ons so vinnig te oordeel nê en nou weer eens sê ek nê nee, beteken nie god sê ons moet niks beoordeel nie dit beteken nie god sê ons moet ons alles maar net laat gaan nie maar ons is nie die regter nie ons is nie die regter nie Die oordeel kom God toe en God alleen. En kyk gou vir my. Hou op om te oordeel wat jy nie verstaan nie. Miskien as ons net daai tree af vandag gee, het ons bungee jumping. wat ons is geneig om te oordeel wat ons nie verstaan nie. As jy bereid is, ek bereid om niekie op die fokus van ander mense af te vat en met die balk in ons eie oog te gaan werk. As ek en jy het ons vanmôre die guts om vir die Here te sê, Here, maak my oop vir hierdie balk en wys my hoe lyk die balk? en help my om daarmee te deel. Sit maar in laaf asseblief. Kom ons maak ons oortuiging.